Welkom, maatjies. Vandag neem ons julle saam na die allereerste tuin, die tuin van Eden. En saam met my is ons twee maatjies Wilna Wurm en Karel Kameelperd. Hallo almal. Ek's Wilna Wurm. Stadig, maar slim. En ek hou daarvan om diep te dink en goeie raad te gee. Hi, ek's Karel die kameelperd. Ek's lank, slim, soms en wat was die storie nou weer? Dis oor Adam en Eva, Karel. Hulle was die eerste mense wat God gemaak het. O ja, hulle het seker ook so lank soos ek moes wees om by die bome uit te kom. Nie heeltemal nie, Karel. God het vir Adam en Eva 'n pragtige tuin gegee met alles wat hulle nodig het. Daar was blomme, diere, riviere en baie kos. Kos, ek's in. Ek sou daai tuin van eet in genoem het. Dis nie 'n eetkompetisie nie, Karel. God het gesê hulle mag van al die bome eet, behalwe een. Net een? Makkie, ek sou dit nooit aangeraak het nie. Wel, tensy dit vol sappige blare was. Maar toe kom daar 'n slim slang. Hy sê vir Eva: "Eet van die vrug, dan sal jy soos God wees." O nee, dis die deel waar dinge verkeerd loop. Dis soos toe ek probeer het om 'n vis te wees. Ek het amper vergeet ek kan nie swem nie. Eva eet toe van die vrug en gee vir Adam ook. En skielik besef hulle, hulle het verkeerd gedoen. Hulle probeer wegkruip vir God. Ai, arme Adam en Eva. Hulle was bang, maar God het hulle steeds liefgehad. So God het nie gesê ek's klaar met julle nie? Nee, glad nie. God het hulle net uit die tuin gestuur sodat hulle kon leer gehoorsaam wees. Maar hy het beloof om hulle nooit alleen te los nie. Dis wonderlik. God straf nie omdat hy kwaad is nie. Hy leer ons omdat hy lief is vir ons. So, die les is: moenie eet van die verkeerde boom nie. Dis deel van dit, ja, maar eintlik is die les: luister na God, want hy weet wat is die beste vir jou. Maatjies, ons onthou vers vir die week is Johannes 14 vers 15. As julle my liefhet, sal julle my gebooie gehoorsaam. O, ek onthou dit. Lief vir God is gelyk aan luister vir God. Presies, Karel. Dis makliker as om deur 'n appel te kruip sonder om 'n hap te vat. Kom ons bid saam. Liewe Here, dankie dat U ons liefhet selfs wanneer ons foute maak. Help ons om U stem te hoor, U woord te gehoorsaam en altyd te kies wat reg is. Amen. Amen. Maatjies, God wil hê ons moet hom vertrou. Selfs al klink verkeerde dinge lekker en aanloklik. Wanneer ons luister na God, bly ons veilig en gelukkig. En as ons foute maak, is God se liefde nog steeds daar om ons te help regmaak. Wilna, dink jy God het ook vir kameelperde in Eden gehad? Ja, Karel, maar ek twyfel of hulle al so stadig was soos jy. Ek's nie stadig nie. Ek dink net baie lank. En daarmee, maatjies, onthou, God het jou lief. Of jy nou so wys is soos Wilna of so stadig is soos Karel. Luister vir God, Hy weet die beste. Ai, Karel. Bye, maatjies.